Goeiedag. Ek wil vir almal sê hoe opgewonde ek is oor hierdie small town regeneration program. En ek wil vir Kokta en vir Salga baie dankie sê vir die geleentheid wat hulle vir Bergrivier en spesifiek vir Piketberg uitgekies het om deel te wees van hierdie program. En ek as burgemeester en wijkraadslid is baie opgewonde oor hierdie program en ek sien drie hoofdoele uit hierdie program vir die gemeenskap. Dat die ekonomie van Piketberg gaan versterk word hierdeur, dat die lewensomstandighede van ons gemeenskap gaan verbeter en dat die bates van Bergrivier verder uitgebrei kan word die fondse wat deur provinsie en nasionaal beskikbaar gestel kan word. En ek kan vir u as gemeenskap beloof dat daar 'n politieke wil van Bergrivier se raad om sukses te maak van hierdie strategie en dat ons ook eienaarskap geneem het van hierdie strategie om dit 'n sukses te maak. En die burgemeester en die munisipale bestuur in samewerking met mevrou van Sitter, ons gaan hierdie strategie dryf en ons gaan hom ook bestuur en ons gaan 'n sukses maak hiervan. En ek wil die gemeenskap uitnooi. Raak betrokke by die gemeenskap taakspan om 'n sukses te maak van hierdie strategie. Hierdie strategie is nie vir die munisipaliteit nie. Dit is 'n strategie vir die breë gemeenskap. En ek wil afsluit en vir Suid-Plan. Ek is baie opgewonde oor Suid-Plan se manier hoe hulle hierdie strategie dryf. Ek wil vir hulle baie dankie sê dat hulle kom wys het dat hulle is nie hier om vir ons iets net op die tafel te kom sit nie, maar hulle is hier om iets uit te bou vir Bergrivier en spesifiek vir Piketberg. So gemeenskap, kom en wees deel van hierdie strategie.